Hallo? Ako ikaw man, ikaw niet worry. Ik weet niet van wie praat je nou niet? Ik praat van, zijn we misschien terug met Satan, no? Ja? Nou, onhoud zijn nog voor Poppy. Wat pregnant is het laatste. Nou, Wat? boys, wat pregnant is het laatste. Lia mo niya, may kay Wacht even, maar sorry ho dama, ik wil gewoon mijn ompraat man. Kijk hier, ons het van bloedtoetsen gegaan no? En ons het uitgevonden, ik is hier die kind sa pa nie. Sy is die kind sa pa. Ik heb getraan van zitten aan je handen te krijgen om van jou. Wat ik krijg niet. Ik weet nog altijd bij de airconditioning company no? Ja? So, ik weet niet hoe gaat zij maken, maar zij zou een poppie met een handen krijgen mijn bro. Zij is die kind sa pa. Ik is niet die kind sa pa nie mijn bro. No? En Seta het vir my gesê, "Wai, Seta het vir my gesê, julle is nie meer julle is niks meer van mekaar nie." En wat ek vir Poppy gesê het, dis nie my kind nie. Ons moet gaan vir bloedtoetse. En toe Ja. dis nie my kind nie, my broer. Ha? Ja. Wat sê jy? Maar trouw vir Poppy. Praat je van parking? Ja, net ek kry so gou as moontlik my broer, because al die jare was het gesê het was my kind my broer. Is nie my kind nie. Die bloedtoetse sê is nie my kind nie, is jou kind my broer. En ek het die nommer by Seta gekry, so ek weet nie wat aangaan nie. En is nou al amper, is nou al lank my broer. Ja, ze mij kan die pa. Nee, dis nie jou kind nie my broer. Nou wat nou? Sê gou weer, sorry gou dame man. Ek wil gou net moet ompraat man, gee my net gou net kans. Jammer dat ek nou vir jou behaaping, wat ek het by Yanga gekry, no? Sy weet mos moet Yanga hulle, no? Yanga? Ja. Ja, joh, dat is wel veel. Moenie van my vraag. Lia, kom staan vir jou goed. Lia, kom staan vir jou kak. Lia? Nee, fuck. Wat de fuck? Kyk nou. Sê jy? Waar is hy?